Hallo Gerda, gaan dit? Man, dit gaan baie goed met my. Is baie besig en daar met jou, want ek hoor jy is perfek aan alle kante van jou is beeldskoon. Ja. Nee, kyk, dit is nie net ek nie, dis al die mans. Ons het gepraat oor as jy 'n foto neem, dis dalk 'n onderwerp vir 'n ander dag, 'n goeie onderwerp. Het jy 'n beter kant vir 'n foto? En ek weet die meeste vrouens het soos aan my dogter het ook 'n manier, sy moet altyd in die kant staan of ek weet nie presies wat die ding is nie, maar en toe sê ek dit vir Gerda, ons mans het dit nie, ons is mooi van alle kante af. Het is moeilik om nederig te bly as jy so perfek is, weet jy. En ek praat dan ons al die mans daar buite, ons is net so. Ek het 'n ouderdom bereik dat jy maak nie saak watter kant foto jy wil afneem nie, jy gaan kry wat jy afneem. En jy lyk soos jy lyk en dis dit, né? Gerda, ja, julle hardloop lekker rond, dis verkiesingsjaar, beteken julle is behoorlik besig. Hoe vorder jou goedjies persoonlik? Ons is aan die gang. Ons is baie druk besig. Ek is nou in 'n nuwe wijk vir hierdie verkiesing, so ek staan glad nie in Van der Bijlpark vir die party nie. So ek staan in 3 riviere vereniging, wijk 1. So dis 'n hele nuwe omgewing wat ek moet leer ken, want onthou ons kry altyd raas dat ons net in Van der Bijlpark werk. Ja. So die VF+ het nou hierdie verkiesing besluit. Hulle gaan daai kant werk, so ons is baie hard besig. En dit is 'n baie dinamiese wijk, maar ek sien uit vir die challenge, so dis baie lekker vir 'n nuwe omgewing. In die kantoor, baie besig. Ons het nou weer iemand by ons kantoor gehad wat soos in 30 aansoekvorms, lidmaatskapvorms kom haal, en dit groei by die dag. Ons het op 'n stadium met ons 2-3 lidmaatskapvorms in 'n maand goedgekeur. Ons trek nou by 50 elke Vrydag wat ons goedkeur. So dis behoorlik besig. Dit gaan baie besig, aan buitekant net so. Hoe vergelyk 3 riviere se probleme met ons en dis maar dieselfde uitdagings wat ons het? Presies dieselfde uitdagings. Die enigste verskil in 3 riviere is dat daar 'n organisasie is, Proudly, 3 Rivers dink ek as ek dit nou reg noem, wat dinge self doen. En wat ek admireer, want hulle het lank genoeg nou al gevra om te kom help en die mense het ingespring en daar's 'n sekere struktuur en hulle maak reg, hulle maak paai reg, hulle sny gras, hulle tel sakke op en hulle doen hulle bes en dis nie verniet nie. Soos wat ek verstaan, soos ek gesê het, daar's donasies en goed wat heeltemal weet daarbey inspel. So ja, ek dink 3 riviere se mense moet bietjie meer betrokke raak by daardie organisasie. En dis 'n baie goeie organisasie. Ek het so bietjie met die mense gepraat en hulle is heeltemal afgesonder van enige politieke party, so jy moet letterlik op jou eie as politieke party daarin beweeg en gaan kyk waar jy kan help, maar daar's niks andersins as wat dit hier is nie, glad nie. Wel, is baie dieselfde as wat Tidy Towns saam in die Suidkus doen, byvoorbeeld, hulle is ook maar dieselfde organisasie wat dit doen. Hulle maak 'n massiewe verskil en besighede help hulle ook met donasies want hulle sien die verskil wat daar gemaak word. Dis nogal interessant dat ons nog nie so iets het in Van der Bijlpark regtig nie. Ek dink iemand al aan gedink nie. Nee, behalwe dat daar ERPA is, vir die gemeenskap, is daar nie ander organisasies behalwe AfriForum. AfriForum help ook maar om gras te sny en paaie reg te maak in die soort, maar ja, daar is nog nie. Ek weet Valpark is Proudly Valpark. Daar begin sulke organisasies opspring. En ek sal help waar ek kan, want regtig ek admireer hulle braafheid om dit te kan doen in daardie tyd nog na die tyd van hulle werk om dit in te sit en hierdie goed te kan doen waar jy alreeds jou belasting aan die munisipaliteit moet betaal en daardie dienste moet kry wat jy nie kry nie. So ja. Ek het eendag gehoor iemand sê hulle wou iets regmaak toe klaar die munisipaliteit sê nee, jy mag dit nie doen nie. Maar hulle doen dit ook nie. Ek dink Emfoleni is verby die punt wat hulle kan sê wat jy mag en nie mag doen nie. Ek kan verstaan as hulle praat van groot infrastruktuur soos 'n substasie en 'n transformer en 'n waterlyn, 'n groot waterinfrastruktuur en riool. Maar as jy wil 'n pad regmaak, hoekom nie? As jy wil gras sny, hoekom nie? As jy 'n drein wil aanblok, hoekom nie? As jy 'n kraan wil regmaak of 'n watermeter regmaak, hoekom nie? Want hulle is nie in staat om dit te doen nie. Maar ja, ons kyk daar. Wanneer dit groter infrastruktuur is, dan is of jy het nie die kapasiteit nie of nie noodwendig die fondse nie, maar daarbey moet ek ook sê, daar's baie keer waar daar 'n groot pyp bars. En dan is daar van ons besigheid se ouens wat inspring en sê, okay, Emfoleni het nie nou hierdie klamp om hom nou te gaan koop of wat ook al nie. Dan kom hulle bymekaar en hulle koop die klamp en die kontrakteur sit hom in. So daar is ook baie keer daai samewerking. Ja. Nee, dis maar een ding van die valdriehoek, ons kan saam staan en ons kan saam help waar ons moet. Ek wil vra vir die luisteraars as jy in 3 riviere area bly, laat weet my 'n bietjie
of jy saam luister na die program. Dis baie interessant dat 3 riviere nou 'n bietjie mention. En ons, ek moet sê ons as radiostasie vergeet ook partykeer dat daar so baie mense is in 'n area wat luister en Meyerton. Mense dink baie keer jy sê van 'n Bel. Ek dink dit is omdat ons hier gevestig is. Ja, Dink jy net van 'n Bel, maar eintlik is dit soveel groter prentjie en soveel mense daar buite wat in ander areas luister. So dankie dat julle saam kuier. Alright, so kom ons praat gou vinnig die probleme op die stadium is maar jou standaard goed. Gaan daar enigiets wat regtig uitstaan op die stadium? Net dat daar ewe skielik begin waterlekke reggemaak word. Onthou ek het verlede week gesê weird times, verkiesings I live for election years, want alles gebeur in daardie jaar. Ja. So waterlekke word nou gedoen en dit is groot waterlekke. Die kleiner waterlekkies kry nog nie soveel aandag nie, maar ek meen in 3 riviere was daar nou oor die naweek op 'n Sondag 'n lek reggemaak wat nou al byna 2 jaar uitstaande staan. True. So dit en ek is tussen ek moes mooi kyk. Mooi seker maak. Droom ek nie nou. So ja, so waterlekke word nou aan aandag gegee en ek sien daar begin nou parke gesny te word. So gewoonlik het ons wakker geword met die reuk van teer. Nou word ons wakker, ons paaie is droog. Daar's nie riool nie, daar's nie water nie, gras word gesny en ek het gesien hier en daar word daar potholes reggemaak. So ja, interessante tye wat wag. Daai riool lek wat daar by die kruising by die Walmall is, by die kruising van die lewe, is hy nou al reggemaak? Ek weet julle het hulle daar gewerk. Daar is weer aan die agterkant van Alex, is daar weer 'n blokkade. Ek is dan besig met ander rolspelers, ook om daar die manhole weer te gaan oop aanklok. So ons moet die area is, ek wil nou in Engels praat, is getrenched met riool, weet gesouk in riool. So die honeysucker kan nie daarby uitkom nie. Jy sien as dit nou vandag nou maandag was, is dit 'n blou maandag en ek skoon my woorde vergeet. Ja, nee, ek sien nou ding. Maar okay, dit is die area waar die honeysucker moet gaan inry om by die manhole uit te kom is deurtrek met riool, daar is die mooiste woorde. Ja. En ons moet dit nou eers opgevul kry met 'n sekere materiaal sodat hy kan intrek en dan kan ek die trok laat inkom en dan kan ek die manhole laat uitsuig en dan is daai probleem nou weer op einde. Maar daar is pype wat al reeds reggemaak was verlede jaar, julle weet van die Van Waartshof spruit, al daai riool, is daarom nog nie weer so ernstig nie, maar ons is in die proses om dit te kan doen. Ek het 'n berig gesien op julle bladsy dat jy nou kan ek nie presies onthou waar dit gaan nie, maar dit gaan oor die riool wat in die rivier ingeloop het en die saak rondom dit. Kan jy onthou? Ja, yes, nee. Ja, Dit is nou een van die oorwinnings wat nou vir my 7 jaar in die maak is. Want ons het in 2018 het ek saam met River Rats 'n groep in begin 'n ondersoek instel oor pompstasies wat nie werk nie. En dit was 'n astronomiese skok geweest om te besef van hoeveel van die 45 pompstasies werk daar eintlik nie in Enfoleni nie. So het dit toe nou gegaan tot en met 2020 en elke liewe jaar op dieselfde tyd moes ek gegaan het en dieselfde pompstasies gaan besoek het om te kyk of daar enige vordering is. Intussen van 2020 tot en met 2025 het ons in 2020 die VF+ 'n klag gaan lê by die destydse Groen Skorpioene as ook by Vanderbijlpark polisiestasie wat 'n kriminele klag is teen die munisipaliteit wat nie hulle grondwetlike vereistes nakom ten opsigte van om nie rou riool in die water in te laat loop nie. Nou die hele proses het toe nou uitgeloop en die Human Rights Commission was hier gewees, die Kibane was hier gewees, Erwat was hier gewees, die Weermag was hier gewees en niks het gehelp nie en in 2023 is ons onder Section 63 Water Act geplaas deur die minister van water wat ook nie gehelp het nie en intussen was ons nog onder administrasie gewees, so dat baie gebeur en elke liewe jaar tot en met 2024 moes ek elke jaar daar dieselfde pompstasies gaan besoek en gaan kyk wat die vordering is, hoe werk dit, is dit daai tipe van, en uiteindelik het ek 'n e-pos gekry maandag om te sê dat hierdie ouetjies nou in die hof moet verskyn die 3de Maart. Dis hom draai. En dis in Vereniging se Landdroshof. So ja, nou gister is ek gou by ons legal departement om die J175 te gaan afneem, om te kan sien dit is wat dit is. Vra dit nou vir my, moet asseblief nou nie op pitch daar met media en plakkate en goed te sê ek vir hom, gee vir my nou 'n idee. Ek dink ons gaan daar 'n nommer. Ons sou nie, maar nou gaan ons. Nou gaan ons. Nou, dit is nou 'n goeie idee. So dis 'n baie goeie wen vir die VF+. Dit wys jy net ons het uithou vermoë en ons sal nie ophou om oorsig toe te pas waar dit nodig is. Maar jy is dan nie seker baie gewild op die stadium nie.
Ek was Nee, nog is nog nooit gewild wild nie. Ek het nog nie so. Ja, Waar was jy al die jare? Dit is nog nooit baie gewild nie. Is er enigiets anders voor ons die laaste 4 minute Nee, gevat om dit te is kyk? dis dit. Okay, kom ons kyk vinnig wat sê ons luisteraars. Dan kan jy maar net so antwoord tussendeur Gerda. Ek weet Piet luister ook so Piet. Ek hoop jy jou pen reg daarso. Iemand sê kan die riool lekker op die hoek van Everest en Frikkie Meyer reggemaak word, hy lekker al vir weke. Hy Dit is gerapporteer. is gister vir my deurgegee, is gerapporteer. Vra vir Gerda asseblief, wat van Westinghouse Boulevard dis net gate? Wat ek nou vergeet. Die Westinghouse is 'n baie groot probleem. Nie dat ons van hom vergeet het nie. Ons sal hom weer op die lys sit. Okay. Kan asseblief aandag gegee word aan ons begrafplaas en instandhouding? Ja. Dis ons parkeafdeling is nie voldoende om dit te doen nie wat vir hulle is veronderstel om te doen, maar ons het nie meer 'n ‘n cemetery afdeling nie. Hulle is non-existent op hierdie stadium. Hierso laat weet iemand, dankie dat jy dat weet het. Luister saam uit Chestnutstraat in 3 Riviere uit. Baie dankie dat jy dat weet. Die gemors vloei in Everest en Frikkie Meyer. Ons het dan net dis nog een weet Gerda hulle daarvan. Ek daar's nie soveel klagtes lyk my vandag nie. Lyk my dit is alright. Is die krag in 7 areas aan, want hy's gewoonlik af. Weet jy, ek moet vir jou sê met die laaste donderstorm wat ons nou so 2 weke terug gehad het. My krag was uitgeslaan en ek het solar en dis ek so sin, genigtig, ek hoop net nie die 7 areas loop deur nie. En so sit ek soos ouer gewoonte en wag op my foon en daar gebeur niks nie. En ek is so sin, dit kan nie wees nie. En nou wil ek nou nie dooiende, slapende honde nou wakker maak nie. Ja. En maandag gaan ek in kantoor toe en ek gaan so met 'n draai, ek sê Gertjie, maar so baie saggies, Gertjie, was julle krag afgewees Nee, sy glad nie. Ek sê dit kan nie wees nie. Baie dankie, maar dit kan nie wees nie. Toe was die 7 area se krag aan deur daai hele donderstorm. Dit is ongelooflik dankbaar daarvoor. Dit wys jy net daar is bietjie opknappingswerk soos met die vorige kere, die instandhouding word so bietjie gedoen. So ek is baie dankbaar dat dit gedoen word en ek het net 'n sig van verligting geneem en ek was baie dankbaar dat hulle krag gehad het. Wonderwerke gebeur nog nou en dan. Volgende week gaan ons weer 'n bietjie raak aan die verkiesings na aanloop, soos ons nader aan die verkiesingstyd kom, sal ons nou 'n bietjie meer in detail daar gaan. Ons het laasweek gepraat van hoekom jy moet gaan stem, maar ons sal volgende week 'n bietjie weer verder aangaan met dit. Enigiets anders, Gerda? Enigiets ons gemis het dalk? Weet jy, ek moet vir jou op hierdie stadium sê, nee, niks wat uitstaan nie. Ons sit nou, ons potensiële kandidaate is nou bekend gestel, maar al reeds 'n jaar terug, maar hulle is nou aan elkeen aan hulle eie wyke toegeken. So ons was bietjie besig geweest Saterdag, bietjie opleiding gehad en hierdie Saterdag gaan ons nou weer. So ons is aan die gang. Ons het baie een ding wat my baie opgeval het, is die ongelooflike ondersteuning uit die publiekheid wat ons tans ervaar. En ons is baie dankbaar daarvoor en ons sal baie verantwoordelik met jou stem werk. En as jy die lig nog nie gesien het nie, kom gerus na ons kantoor toe. Ons help graag. Waar is julle kantore geleë? Ons is agter die Woudekom Workshop oor kan die Waal Mall. Dis die ou Nashua gebou. Ons is nou al byna, ek dink April maand, byna 2 jaar al daar in ons nuwe kantore. Is nou nie meer so nuut nie. Daar's 2 tannies. Tannie Liesbeth en Tannie Gertjie wat baie lekker koffie maak en Tannie Liesbeth bring die lekkerste beskuit en koekies van Meyerton af as hy werk toe kom. So ja, dis nou net 'n ek split nou, ek mag nie eintlik nie. Ja. Maar ja, hulle is baie vriendelik, maak baie lekker koffie, so asseblief kom kuier gerus vir ons. 'n Laaste vraag hierso. Hallo, ons het 'n septic tank op die plot, maar maandeliks is daar 'n bedrag op vir sewage en water. Kan ons net die bedrag aftrek van die rekening? Ek het 'n dispuut ingegee by die stadsraad, vra iemand. Ek sal dit nie ek sal eerder verkies laat hulle maar vir ons laat weet, laat ons dit die regte proses volg, want hulle gaan baie lank wag vir daai dispuut om opgelos te word. Ek sal nie sê trek net die bedrag af en betaal nie, want jy weet nooit wanneer Mfoleni gaan kop uitsteek nie. So doen maar die regte ding, kontak ons. Dit is nou maar 'n joernaal wat moet gedoen word, dit moet afgehaal word en dis dit. Maar 'n dispuut gaan bietjie langer vat as wat hulle wil hê. Die kontaknommer daar vir die kantoor vir die pensionaris afslag of afsprake met die raadslede of verdere inligting is jy welkom om te skakel 079 821 2943. Ek herhaal vir jou 079 821 2943. Gerda, ek sê vir jou baie dankie, sterkte vir jou dolweek en dan praat ons volgende week in Dinsdag weer. Baie dankie en baie dankie vir julle bereidwilligheid en vir die geleentheid. Mooi dag vir julle ook.